Middag maatjes, jy verhoop, jy is reg vir jy lekker middagstory en een rympie. Ons gaan hierdie week ons rympie elke dag doen en herhaal tot ons om ken. Want vir al vir jy vir ons klein maatjes is het belangrijk om een rympie oor en oor te sê totdat het in jou koppie vast sit. Ek wil ook het graag vir die ouwers sê met herhaling. Leer hulle goedkies ken, so ons herhaal dit maar oor en oor en oor. Hulle vat maar langer om ietsie te leer ken, so ons doen ons rympies. Gewoonlik van maandag tot vrijdag diezelfde rympie, soms vir 2 weke, as die rympie langer en moeiliker is. So kom ons begin, maatjies, ek wonder of julle julle slaaptyd rympie kan onthou. Wat oor pyjamas gaan. So juffrou gaan hierdie vir julle hierso sit en dan gaan julle saam met my sê oor ons pyjamas en ons pantoffels. Ok. Slaaptyd, slaaptyd. Waar is my pyjamas? My een pantoffel is soek. Nee, daar lê dit in die hoek. My kombers is so lekker warm. My bedlampie is aan. Ek is vaak. Ek gee 'n gaap. Goeie nag, lekker slaap. Ons gaan hom gou weer doen. Slaaptyd, slaaptyd. Waar is my pyjamas? My een pantoffel is soek. Nee, daar lê dit in die hoek. My kombers is lekker warm. My bedlampie is aan. Ek is vaak en gee 'n gaap. Goeie nag. Lekker slaap. Ok, dit is oor pyjamas, nee, nachtklere. Dan wil jy vrug graag vir julle story lees, maar voor ek dit kan doen, wil ek hier moet mooi stil sit. Omdat ons ons story lees, het ons gesê, oorkies luister, oogies kyk, moinkie toe, en ons handkies, en ons mankies, nee. Ok. Ons story se naam is Annabel se Voeltjie Café. Julle sal agterkom met sneeuw in hierdie story maatjies, en wanneer het sneeuw moet ons warm aantrek, nee, want dit is bitterkoud. Juffrou het nog nooit sneeuw gevoel of gesien nie, in die regte lewe nie, maar ek kan dink dat het sommer bitterkoud is. Ok, as jy stil sit, dan gaan ek gou my story begin lees, en vir jou mooi prentjies wys. Dit sneeuw. Annabel hardloop opgewonde buiten toe. Dit sneeuw, kom speel Annabel, roep haar maatjies. Ek kom, sê sy. Ekskuus tog. Mama, ek gaan buiten met my maatjies speel. Annabel se mama glimlag en waai vir haar. Buiten word sy deel van 'n sneeuwbal geveg. Hulle vat die sneeuw, dan hol hulle balletjies en dan gooi hulle mekaar. Soos op die fliek Frozen, daar so sneeuw dit ons ook, nee. Ekskuus maatjies. Annabel het uit 'n ander land verhuis en het nog nooit van tevore sneeuw gesien nie. Sy is sommer baie opgewonde. Die sagte, poeierige wit sneeuw laat die hele wêreld soos 'n sprookie lyk. Annabel, roep haar maatjie. Jy staan en droom. Annabel draai met 'n glimlag om. Poef, daar tref 'n ijslike sneeuwbal haar. Haar maatjies lê van die lag. Annabel lag lekker saam. Sy buk, tel die sneeuw op en rol self 'n groter sneeuwbal en mik. Kyk hoe lekker sneeuw dit daar maatjies. En hulle gooi vir mekaar met die sneeuwballe, nee. Die kinders speel ure lang buite. Hulle gesiggies raak rooi van die koue en die baie lag. Hulle speel totdat die son agter die berge verdwyn in 'n rooi gloed. Die maatjies besluit om na Thomas se huis te stap vir warm sjokolade. Ooh, dit klink daarom lekker, maatjies. Skielik gaan Annabel staan. Hoor julle dit?
vra sy. Hoor ons wat? Vra die maaikies. Psst, psst, kom dit van ergens. Daar, hoor julle dit? Vra Annabel opgewonde. Almal staan doodstil en luister. Die geluid is baie naby aan hulle. Die kinders is 'n bietjie bang. Dis seker nie die wind wat deur die bome waai, sê Thomas met 'n bewerige stem. Kom ons gaan gou huis toe. My ma het lekker koekies gebak. Die maatjies het net weer begin loop, toe hulle skielik hoor. Piep, piep, help my asseblief. Annabel se hart klop baie vinnig. Waar? Vra sy vinnig. Ek kan niks sien nie. Piep, kyk onder die struike. Die stemmetjie raak amper weg. Annabel sien 'n klein boompie eenkant staan. Die sneeu is soos versuursuiker oor die boompie gesif. Sy stap versigtig nader. Sy vee 'n koue tak uit haar gesiggie uit. 'n Piepklein voeltjie lê op die grond. Die arme ou voeltjie is doodmoeg gespartel. Hy kan nie die swaar sneeu van sy vlerkies afskud nie. Annabel tel hom dadelik op en draai hom styf toe in haar warm missie. Ons moet hom help, sê sy. Kom ons vat hom na my oupa toe, stel Thomas voor. Hy weet altyd wat om te doen. Thomas se oupa was vroeër 'n skaapwagter. Hy ken baie van die natuur se geheime. Hy help die kinders graag. Sit die voeltjie in 'n boksie vol strooi. Hy moet warm word, sê hy. Dan kyk hy sag na Annabel. Jy mag hom nie vir altyd hou nie, Annabel. Hy is 'n rooi borsie en sodra hy gesond is, moet jy hom laat wegvlieg. Annabel knik haar koppie. Sy verstaan. Die kinders maak gou 'n boksie vol strooi en sit die voeltjie daarin. Hulle los vir hom 'n bietjie saad en water. Dan stap hulle vrolik terug na Thomas se huis toe vir warm eetgoed. Hier so maatjies. Daar so speel hulle nog in die sneeu en daar het hulle die voeltjie gekry. Daar so is die ou voeltjie. Ek hoop julle kan sien. Okay. Die volgende oggend is Annabel vroeg wakker. Sy trek vinnig aan en eet gou ontbyt. Dan hardloop sy stal toe waar die voeltjie lê. Sy stoot die stal deur stadig oop. Gaan die voeltjie nog daar wees? Goeiemôre, jong dame. Baie dankie vir jou hulp gisteraand, sê 'n vriendelike stemmetjie. Annabel skrik. Wie's daar? Vra sy bang. Dis ek, die voeltjie wat jy gisteraand gered het. Annabel knip haar oogies so verbaas. Voels kan mos nie praat nie. Sy stap versigtig nader aan die tafel waarop die boksie staan. Dis regtig die voeltjie wat met haar praat. Hy roer sy koppie vriendelik. Sy oogies is helder en wakker. Wat is jou naam? Vra hy. Ek, my naam is Annabel. Wat is jou naam? Vra Annabel nuuskierig. Sjou, ek ken jou al lank al, Annabel. Ek sien hoe jy vir die voeltjie sorg. Baie dankie vir die kossies wat jy vir ons gee. Meer van ons kan nou die lang koue winter oorleef. Annabel bloos skaap. Dis 'n plesier, fluister sy. Die voeltjie lag. Ek is nie net 'n gewone voeltjie nie. Ek is 'n tower voeltjie. Omdat jy my gered het, kan jy nie net 1 nie, nie 2 nie, 3 wense kry. 'n Helder lig flits deur die stal. Die voeltjie verander in 'n aantreklike jong man. Hy het geskeurde jeans en 'n swart leerbaadjie aan. Hy lyk nes 'n popster. Annabel kan haar oë nie glo nie. Al wat sy herken is Sjaal se wakker donker oë. "Sjoe," sê Annabel verbaas. Jy lykie soos 'n gewone towenaar nie. Sjaal lag. Dis julle skuld, glimlag hy. Julle is deesdae so modern dat ons towenaars maar moet bly, ekskuus, met die mode.
Annabel lag saam met hom. Dis wonderlik. Toe dan, Portia. Wat is jou eerste wens, Annabel? Annabel frons. Sy het alles wat sy nodig het. Dan kry sy 'n blink idee. Luister mooi, sê sy opgewonde. Thomas se oupa se dak is vol gate. Dit gaan baie geld kos om reg te maak. Kan jy dalk help? Net as ons die voeltjie. En daar sou daai seentjie geword. OK, kom ons hoor. Sjaal knik, dan verskyn 'n dik wolk onder sy voete. Die wolk groei en groei en vul die hele kamer. Annabel hou haar asem verwonderd op. Sjaal begin praat in 'n diep donker stem. Abracadabra, tower en taal, simsalabim en zoopetemaal. Weg is die gaaikies, weg uit die dak, vat julle goed en trek sak en pak. Elke aand kom slaap die rooi borsie in die warm stal. Een oggend staan Annabel weer vroeg op om met Sjaal te speel. Sy stoor die stal deur oop. Goeiemôre, het jy lekker geslaap? Vra sy vrolik. Die voeltjie antwoord nie. Sjaal, vra Annabel met 'n knop in haar keel. Die voeltjie antwoord weer nie. Annabel se hart word swaar. Al haar voeltjie onthou haar nie. Ek weet hy bestaan. Die dak is dan heel, dink sy. Skielik vlieg 'n voeltjie by die venster in. 'n Tweede rooi borsie. Annabel, groet die voeltjie. Ek hoop nie jy gee om nie, maar ek het 'n siek ventjie genooi om te kom rus by Annabel se voeltjie kafee. Daar is ons die voeltjie kafee maatjies. Oepsie, daar's hy. Kyk net hoe oulik is hy maatjies. Storie is amper klaar. Annabel lag gelukkig. Sjaal is terug. Het jy al gedink wat jou tweede wens is, Annabel? Vra Sjaal. En knip vir haar oog. Hy het weer verander in 'n tovenaar. Ek het, Annabel glimlag. Dis amper Kersfees. Ek wil hê dat ekskuus tog dat al die kindertjies in die wêreld so gelukkig moet wees soos ek. Gee vir almal persente. Sjaal dink 'n oomblik oor hierdie groot wens. Goed dan, dink hy. Ek sal kyk wat ek kan doen. Hy klap sy vingers. Dan begin draai en draai 'n rookwolk onder sy voete. Sjaal sê in sy diep en donker stem, jas bloedrooi en baardspierwit, onder almal se bome op Kersaand sit, blink persente, maak hartjies bly, die hele wêreld op jou slee deur ry. Wie dink julle praat hy van, maatjies? Ek dink vir my soos Kersvader. Daar is ons Sjaal en Annabel, nee. OK, maatjies, ek hoop jylle die story geniet en dat jylle mooi geluister het en volgende keer gaan juffrou vir jylle weer 'n lekker story lees. Tata liefies, soet wees!